So elke persoon wat voor die kansel staan, besef nie dat hulle T's en C's by hulle liefde het. Nee, jy's net verlief en verlore. Verlief en verlore en jy weet nie regtig wat jy jouself voor inlaat nie. Jy is so committed. Jy is oortuig in jou hart dat jy hierdie persoon gaan lief hê met jou hele hart. Dat jy alles In gaan alle doen vir tye. hulle. Jy weet dit. Jy weet dit. Jy's glad nie confused nie. Maar jy lieg. Jy lieg vir jouself. Maar nee, dis 'n gebrek aan kennis. Dis 'n gebrek aan kennis. Want jy weet nie van die T's en C's nie. Ah, want Jeremia 17 vers 9 sê, "The heart is deceived above all things, desperately wicked, who can know it?" Ja, en dan is daar twee sulke harte Twee sulke harte. Jy moet wat verstaan, voor die kansel staan. Daai al twee wat voor die kansel staan, kom met bagasie, kom met teleurstellings, liefdesteleurstellings, Expectations. Expectations wat onrealisties is. Partykeer baie onrealisties. Hulle het nie geleer om goed te kommunikeer nie. Of hoe om konflik te hanteer nie. En dan kom hulle met hierdie T's en C's. Waar die Bybel ons eintlik roep na Bybelse liefde is jy moet jou lewe neer. Ja, sacrificial love soos wat Jesus vir ons gegee het, 'n godly love, nee, wat niks terugsoek nie, net gee. Ek gee vir jou alle liefde en ek verwag niks terug voordat ek daai liefde vir jou gee nie. En dit is wat ons almal staan. Ons staan daar en ons sê, "Yes. Yes. Ek is bereid om dit te doen. Enigiets." Jy lieg. Okay? Jy jok. Jou motiewe, jou Jou hart is in die regte jou hart plek. is in die regte plek. Ja, en ek dink man. dis hoekom hierdie kursus so belangrik is, want ons wil graag mense equip en hulle help om te weet hoe om proaktief te wees. So ons wil nie reactive marriages hê nie, dat ons crisis management die hele tyd moet doen nie, dat ons die hele tyd wanneer die bom bars, dan kom ons vir berading, dan toe soek ons 'n kursus, dan wil ons 'n boek lees, maar as ons preventative kan begin optree en ons kan tools en equipping en wat is daai, knowledge gee for the lack of knowledge. Ons wil nie hê enige huwelik moet ten gronde gaan nie. Maar om genoeg knowledge te gee en om bietjie die fine print met jou deur te gaan, dat jy weet wat om te verwag en dat jy jouself kan voorberei en dat jy kan weet, okay, goed. Ons gaan bietjie moet werk insit. En die tools wat ons gee, help jou. Jy gaan nie oornag daai T's en C's uit die plek uitdryf vat nie. En net En daar is hidden clauses ook wat jy nie voor kan voorberei nie, maar wanneer jou fondasie reg is saam met die Here en julle is al twee op 'n plek waar ons harte met mekaar kan gesels in open eerlikheid, dan maak nie saak wat in die kontrak nog uitpop wat jy nie van weet nie, you're gonna make it. Maar daar's 'n verskil tussen 'n kontrak En 'n covenant. en 'n covenant. Dis die verskil. En dit is waar ons jou wil help. En so kom, Want die huwelik is nie 'n kontrak nie. Hy is nie 'n kontrak, Dis hy is 'n covenant. Dis 'n covenant. So kom, wees deel van ons gesprek. Kom neem deel in die kursus en ons gaan lekker saam gesels. En ons gaan bietjie kyk hoe ons saam kan groei om by daardie bestemde plek, daardie plek, daai besonderse plek van liefde uit te kom. Wat 'n proses is. Dit vat jou lewe neerlê om by daardie plek uit te kom. Maar dis moontlik en die ouens wat daar uitkom is super gelukkig, is vervuld, geniet die lewe, of hulle nou baie of min het. Hulle geniet die lewe. Daar's 'n joy, daar's 'n vreugde wat uit daai plek uit skiet en ons wil dit graag almal ervaar. So kom saam met ons op die avontuur. So die kursus is nie net vir voorhuwelikse kursus nie, maar ook vir 'n verrykingskursus as jy al klaar getroud is en jy wil bietjie invest en inploeg, want daar's ook 'n vers wat sê all labor leads to profit. So elke keer wat jy gaan invest in jou huwelik, gaan jy profijt kry, gaan daar vrug opkom. So, skakel in, neem deel, stuur 'n e-pos vir henry@diebron.co.za vir meer inligting. Ons kursus is in Maart. Ja, 5 tot 7 Maart. 5 tot 7 Maart. Kos R650 per persoon. En al die ander inligting stuur hy vir jou aan op e-pos. Ons sien jou daar. Sien jou daar. Sien julle daar.